Die Kreer Wildtuinse Bosveld, die Kaapse Blomkoninkryk. Hulle het elk van selfsprekende waarde wanneer het bij bewaring kom. Maar wat van die Vrystaat en die Mpumalanga se oneindige grasvelde? In hierdie uitgerolde tapijt van golvende gras is een hele wereld vol uitsonderlijke skepsels verskuil. En hulle almal se toekomst is op die spel. Die vraag is, kan een akedus wat na een draak vernoem is, wie sy skubbelgloed toverkragte bevat, hoere ooreed om die grasvelde te help red? Dit is baie gevra. Maar dan is die ou volk of die somkijker nie maar net een gewone akedus nie. Gepanser met een harnas van gestekelde skubbe, lyk ou volk meer soos iets vanuit een fantasie filmstel, eerder as jou gewone tuin akedus. Dis heel moontlik die rede hoekom hulle na Tolkiense draak Smaug vernoem is. Ou volk tree ook nie soos gewone akedusse op nie. Jy sal nie een tussen die rotse sien rondskarrel op jag na prooi, terwyl hy gedurig oor sy skouer loer op soek na die volgende klipskeur nie. Hulle is die meerkatte van die reptielwereld, die rustige sonaanbidders, wie se sosiale en gemeenskaplike leefstyl hulle toelaat om die lewe teen 'n baie rustiger pas aan te pak. Dit is soos 'n sonkyker seepie wat voor jou afspeel. Dit is 'n spesie wat so min van die lewe vereis, behalwe vir die geleentheid om lekker in die son te lê en bak, of af en toe aan 'n verbygaande duisendpoot of 'n kewer te knibbel. Is dit amper onregverdig dat hulle alreeds kwesbare bewaringsstatus heel waarskynlik sal opskuif na bedreig toe? Die realiteit is egter dat ou volk van alle kante af bedreig word. Heel bo aan hierdie lys is omgewingsvernietiging. Dit is een groot bedreiging. Ons het nou klaar baie van ons grasveld nou verloor. Ons dink seker 40% van die grasveld is nou klaar verdwyn. Met sowat 80% van die oorblywende grasvelde wat nou moontlik vir mynbou aangewend mag word, staar die ou volk 'n onsekere toekoms in die gesig, veral as dit amper onmoontlik is om hulle te verskuif. Baie mense dink is baie maklik om die goed te skuif soos 'n pok om te vang en op 'n ander plek te sit. Dit werk nie so nie. En dis baie moeilik om aan te pas aan 'n nuwe plek. Dis echter nie net hulle tuiste wat in aanvraag is nie, maar ook ou volk self. Daar is moetie, handel. Hulle moet die stert in 'n poe vorm maak en dan dit gebruik in 'n tee of 'n kos, soos amper soos sout. Hulle is ook hoogs gesog as troeteldiere en alhoewel dit wettig is, mag slegs ou volk wat in aanhouding geteel is, verkoop word. En dit is waar die probleem ontstaan. 'N aantal dieretuine en navorsingsinstansies het al probeer om ou volk in aanhouding te teel en dit het heeltemal misluk. So, hoe kry die sogenaamde teelers dit reg? Internasionale handel, multinasjonale mynbou aansoeke, eeuoue gelowe. Die ou volk staar oneindige bedreigings in die gesig. So, waar begin 'n mens eens om hulle te bewaar? Deur hulle eens grootste bedreiging en hulle belangrikste bondgenoot te verander. Saai boerdery hou 'n groot bedreiging vir ou volk in, maar met veeboerdery is dit 'n ander storie. Die beeste is groeppelle met die ou volke. Ja. Die beeste het hierdie natuurlike rou grasveld nodig. Hulle kry hulle kos, hulle kry water en die mis trek insekte soos die kewers of die duisendpoot wat die ou volk vreet. Om die ou volk te beskerm, beteken nie dat alle aktiwiteite waarop die mense in die omgewing staat maak, gestaak moet word nie. Dit beteken wel dat ons moet verseker dat dramatiese landsgebruik soos stedelike ontwikkeling, saaiboerdery, mynbou en hydrobreking nie hulle omgewing kom vernietig nie, deur bewaarde gebiede te skep waar bestaande veeboerdery kan voortgaan, maar niks anders verander nie. Die Trust vir Bedreigde Natuurlewe het 5 sonvangervestings geïdentifiseer, wat hulle hoop om in rentmeestersgebiede te omskep. Maar hulle sal die grondeienaars aan boord moet kry om dit te kan doen. Volksrust in Mpumalanga is een van hierdie gebiede, en hier op Willie en Callie Watermeyer se plaas is daar 'n hele aantal ou volk kolonies. Indien so 'n spesie verlore gaan, sal
jy hom nooit kan terugbring nie. En dit, ons boer toch en leef om vir ons toekomstige generaties. Mens sal nie meer die ongeraakte veld, sal mens nie meer gaan omwerk die verbouwing van gewasse nie. Jy sal eerder kyk om gebiede wat sensitief is te bewaar as om dit in verproducering van graangewas. Met soortgelyke planne vir ander plekke in die Vrystaat kan ou volk moontlik aan die spits wees van die bewaring van 442 vierkante kilometer ongerepte grasveld en talle ander inheemse en bedreigde spesies. Maar die versekering van hulle tuiste is net die helfte van die stryd en dit is waar ons inkom. Ek en jy moet hulle ook beskerm. Hulle mag dalk buitengewoon karismaties wees, maar hulle moet nooit as troeteldiere aangehou word nie. Om die waarheid te sê, dit is onwettig in Suid-Afrika om ou volk as troeteldiere te verkoop. En dit is waar ons jou hulp nodig het. Dit sou onmoontlik wees vir 'n enkele persoon of selfs 'n organisasie om al die troeteldierwinkels reg oor Suid-Afrika te kontroleer om seker te maak dat ou volk nie onwettig verkoop word nie. Maar as die 50-50 gemeenskap kan ons. So, van die noorde van Limpopo tot aan die punt van die Weskaap, doen ons 'n beroep op elke 50-50 kyker om jou oë oop te hou vir ou volk wat onwettig as troeteldiere verkoop word. As jy een sien, neem 'n paar foto's en stuur in al jou inligting vir die Trust vir Bedreigde Natuurlewe en hulle sal die saak verder hanteer. So kan ons saam seker maak dat Smok se naamgenote konings van hulle kastele bly.